Hallo mamas, ek gaan vir jou help om jou graad eentjie te leer om rymwoorde te verstaan en te skryf en te lees. Woorde wat rym. Eers moet jy vir hulle laat luister na woordjies en julle kan kyk na die Tippie boekie, Tippie en die kat, en dan kyk hulle, rym die woordjie was en bak. Ek was die bak. Dan moet hulle vir jou sê, nee, dit rym nie. Dan moet jy sê, wat rym miskien? Ek sit die lap in die kas. Rym lap en kas? Nee, dit rym nie. Wat rym met kat, byvoorbeeld? Miskien kan jy vir hulle neerskryf of net praat in die begin. Die k is 'n goeie begin vir kat. Dan kan jy sê, kat sit op die mat. En kat en mat rym. So, hoekom rym dit? Want die klinkers aan die begin, in die middel en die medeklinkers aan die einde is dieselfde. So die einde van die woordjie is dieselfde, kat en mat. Kan jy dink aan nog woordjies wat rym met kat en mat? Miskien gaan hulle sê bad. Dit is oukei. Bad het 'n ander klinker, medeklinker aan die einde van die woordjie, maar hy klink dieselfde vir jou oortjie, nê? Daai is 'n prentjie van jou oortjie. Dit klink dieselfde, so hy kan 'n rymwoordjie wees. Dan sê jy, maar kom ons kyk na woordjies wat dieselfde gespel is. So ons sê was en ons dink, wat sal rym met was? En dit help as jy die alfabet langs jou het en jy gaan deur die alfabet en kyk, watse woordjie kan jy voor die woordjie was sit. En laat hulle probeer, wat van das? Ja, das werk, das was, en wat van jas? Daar is jas. En nou, ek gaan vir julle hierdie alfabet stuur van Kinderwerf, dan kan julle ook dit gebruik. Nou wys jy vir hulle, sien julle die einde van al die woordjies wat rym, eindig dieselfde, was, das, jas. Net die begin klink, medeklinker of klankie het verander. En so kan julle oefen om julle eie rymwoordjies te dink en skryf. Agter in die Tippie boekies is daar altyd hierdie rymwoorde blokkie. Kyk of jou kind dit kan invul. Wat rym met lap? Laat hulle miskien weer die alfabet gebruik. Kan jy 'n woordjie uitdink? Is daar 'n woordjie soos rap? Miskien nie. Is daar 'n woordjie soos sap? Ja, so hulle kan met oefening wat werk nie. En wat rym met kat en wat rym met eet. So, rymwoordjies is moeilike konsep, maar as jy vir hulle mooi wys, dat hulle kan partykeer die eerste klankie uitvee, dis altyd pret, dan moet hulle nou iets anderste hierso skryf by as, wat kan werk. En dan kan hulle nou maar soek, sal h gebruik, has, sal m, as. Is daar woord soos die mas? Kan jy sê, ja, jy kan die mas van 'n boot, van 'n skip, die mas opkom. En so help jy jou kind om dit te verstaan. Rymwoordjies en nuwe klankies wat jy vooraan moet byvoeg om dit te laat rym, maar die einde moet dieselfde bly.